Boere, ek weet nie wie gaan almal hier lees en sien en kyk en skryf nie, maar die volgende. Ons organisasie www.boerevryheid.co.za webwerf. Op Facebook is ons Boerevryheid en op die algemene lewe is ons die Boerevolk Vryheid Stichting. Ons beskou onsself as boere van Suid-Afrika, van boerevolk. Ons wil graag die plaasmoorde onder julle aandag bring. Daar is afgelope 18 jaar is daar 4020 moorde gewees. Wreedaardig gedoen deur die terroriste van Suid-Afrika, by name die ANC regime. Ons sit in 'n situasie waar daar volksmoord op groot skaal plaasvind. Volksmoord in die wêreld word op 8 vlakke gemeet. Die 8ste vlak is waar dit heeltemal in ontkenning is. Met ander woorde, die media ontken dit, die regering ontken dit, die polisie ontken dit, die geregsdienaars wat veronderstel is om ons te beskerm, ontken dit. Hulle is besig om op alle moontlike maniere ons mense te verkragt en te vermoor. Daar is al 60.000 moorde gepleeg in dorpe en stede. Die mense word verkragt, hulle word verniel, hulle word opgekap en dit alles gaan daaroor dat hulle op die einde van die dag wil sorg dat ons vertrap word in ons eie land. En dit gaan stop. Ons bly hier, ons gaan nie hier weggaan nie. Hulle sal ons in hulle lewe nooit oorwin kry nie. Engeland kon dit nie 100 jaar terug reg kry nie. Hulle sal dit ook nie vandag reg kry nie. Dankie.